ja, ons weer nog steeds met diezelfde reeks. En ons kon nou nie sabbat, daar was nie tyd nie. Gewoonlik is daar tyd as een mens nou doen ek een bladsy. Maar dis so belangrijk dat julle hierdie goed moet verstaan, dat ek baie meer praat as wat hier geskryf staan. Maar is noodzakelijk dat jy jou kop loskry van die God van die kerk. Want die God van die kerk is alleen God. In kerke gee hulle vir jou die driekoppige God. Jy weet nie wanneer is jy met die Vader besig nie, wanneer is die Seun nou besig met jou nie, en wanneer is die Gees besig. Mense het 'n totale verwarring. Maar as jy die Gees as vroulik ontdek in die skrif, en dit is werkelijk so, die volgende uitgawe van die boek van herinnering sal kom, en dan sal achter elke woord die Gees van Yahweh of die Gees van Elohim, sal die woordkie sy ingevoeg word, want dit is in die Hebreeus. Daar staan, en die Gees van Yahweh sy het, of sy gaan, of sy wil, of wat ook al. En die gesel met die Gees van Yahweh. En hulle het dit weggevat vir ons. En dit maak dan dat jy nie hierdie drie ledige of drie enige God verstaan nie. Vir ons wat nou hier is, en mense wat nou nog nie al hierdie agtergrond het nie, verstaan nie, dat Jesus Christus, Yahshua Messia, is God. Klaar, daar is niks anders buiten hom nie, en daar is niks bo hom nie. Hy is een met die Vader in die hemele, en daar staan in Deuteronomium 3, iewers staan daar, Elohim Yahweh is een. So daar is nie drie nie. Maar as jy binnen in hom gaan, en as hy homself openbaar, sien jy, hy bestaan uit drie eienskappe van sy wese, liefde, wysheid, en krag, of soos ons nou in die afgelope lesings gehad het, liefde, lig en ewige lewe, selfde ding. Waar die liefde die Vader is, die wysheid is die Seun, en die krag is die Gees. Is dit so moeilik om te verstaan? Toe Yahshua gekom het, het hy as die wysheid gekom. Hy het een geword met die oervader liefde, en daardoor het die krag gekom, waarin hy gepredik het, en met daar die krag, daar die Gees, wat hy in hom gehad het, wat hom nie verlaat het by die Golgotha kruishout nie, daar staan, dat die Gees hom verlaat het, maar dit was die Gees van wysheid, dit was die oermoeder Gees, se wysheidsarm wat hom verlaat het, maar hy het nog een Gees gekry, wat in elk geval dieselfde Gees is, want Gees is een oor die hele heelal, toe hy gedoop is en die duif op hom neergedaal het. Maar die duif het ander eienskappe gehad, beter eienskappe, materiële eienskappe waar sy in die materie kon werk, net soos Yahshua die Vader self was. Want sê nou vir my, wat kon die Vader nou uit homself verwek anders te as homself? As hy nou een Seun verwek het, wat hy gedoen het, wie anders is die Seun as homself? So, net so is die Gees wat Yahshua ontvang het, die Trooster Gees, die een wat ons in Hooglied van gelees het, wat achter die rotskloofe skuil en achter die tralies is, in gevangenskap in hierdie gevalle ryk, wat ek nou breedvoerig verduidelik het. As jy nou nie die is, ga jy dit nou nie verstaan nie, maar dan moet jy maak vraag dat ons het vir jou help. Maar dit is daar die Gees, wat eindelijk nou een dogtersgees is van die groot fontein, waaruit die geeste gekom het. Maar daar het een split in hierdie ryk plaasgevind wat geval het, die ryk van Lucifer. Dit is een paar afduiding, is nou lekker warm hier so, draai nie die bottel toe hoor. Ons het een split in die gees ervaar toe Lucifer, die gees wat in hom was, waarmee hy geskep het, wat hy van die oermoeder kant af gekry het, het hy dan daar die gees boos gemaakt, daar staan in Henoch, hy het Satana gemaakt, maar twee derdes het by die gees van wysheid geblei, maar hierdie gees in hulle het omvorm na waarheid, want nou het leen sy kop uitgesteek, wat hulle nie gehad het nie, want voor waarheid, of voor die leem kom, kon daar nie waarheid wees nie, want dit was nie nodig. En dit is nou hier die boekrol rit, al die vroulike boekrolle,
Als een hele paar in die Bijbel, in die boek van herinnering is Judith nog extra, en die boek Esther is ook nog dubbel so lang as wat hy is in die Bijbel, daar ander dele het ons ook gekry. Al daar die boeken, al die verhalen van vrouwens in die Bijbel, Sarah, Rebecca, Rachel, ach, Abigail is nog een prachtige voorbeeld, en so kan jy aangaan, Deborah, al daar die vrouwens stel die geest voor, en is het niet wonderlijk voor jullie vrouwens dat jullie ook nou iets is nie? Want jullie was ons niks. In die oor van die kerk, die Roomse kerk was jullie niks. Jullie oermoeders en vrouwens en maas, ons, hulle is allemaal in kloosters gestopt. Zodat net zodra hulle die vader wil dien, dan word hulle toegesluit en daar hou hulle aan en dan doen hulle allerhande simpel goeikies. Die protestantheid was een beetje meer subtiel en hulle het net gesê, vrouwens mag niet in die gemeente praten. En als je iets wil vragen, vraag je man. Zo'n soort vrouwen ook nooit, ooit, met geestelijke lering te doen gehad nie. En zo is die vrouwen gereduceerd en die godheid het die mannelijke chauvinistische kant begin kry. Dit is net een vaderman, een seenman en een mannelijke geest. Drie mans. Maar zoals ik al 1000 keer gesê, vader heeft Adam en Eva geskapen na sy beeld. Man en vrou het hy hulle geskape. So waar is die vrou in die godheid? En dit is nou die 36ste lesing vanmorgen, wat ons oor hierdie vrou gaan. En daar is geen teenbewyse dat die gees vroulik is nie. Geen, niks, nie taalkundig nie, nie in die exegese van die ontledings van die skrif nie, alles dui daarop. En die boekrol Rut, maak dit alles vast. Maar jij moet jezelf nou instel om menselijk te, of om niet meer menselijk te denken, maar geestelijk te denken. Eerstens, Vader gee voor ons gelijkenissen en dan gebruik hij aardse voorbeelden. Hij gebruikt mensen, situaties, hij zal landerijen gebruiken, hij zal goed soos koring en brood en al die goed gebruiken. Hij zal schapen, beesten, bokken, peren, varken, alles gebruiken als sinnebeelde van die geestelijke toestand van mensen. En zo so is Rut met haar twee dochters, dan nou niemand anders als een verhaal van die oermoeder, wat twee dochters geneem het uit die besoedelde gebied van Moab. Waar die besoedelde gebied Moab, waarin hulle getrek het, eindelijk die rijk van Lucifer voorstel. Is dit nou moeilijk vir julle om te verstaan, of is ons bij elkaar? Israël, die suiwer gebied, waar die Israëlieten geblei het, dit stel die koninkrijk voor. Moab, waar ander nasies en Israëlieten geblei het, dit stel die besoedelde rijk of die gevallen rijk voor. En onthou hierdie goed het nou soveel miljoene jare gelede gebeur, onthou die sandkorrel verhaal, dat ons het nie kan bepaal nie. Dis waar ons nou gaan lees, die hemelse waarheid. Daar is definitief een geestelike waarheidsvlak en die natuurlijke vlak. Die mooie story van Rut en Naomi. Kom ons lees, Rut boek 1, hoofdstuk 1 vers 1, en in die dae toe die rigters geregeer het, was daar een hongersnood in die aarde, daarom het een man uit Bethlehem Juda weggetrek, om als vreemdeling te vertoef in die veld van Moab. Hij en sy vrou en sy twee seuns. So, hulle beweeg oor na hierdie gebied toe. En die naam van die man was Elimelech. Nou, Eli is El, Melech kan julle sien is koning, nee, onthou Melchisedek, Melchisedek. So, Elimelech beteken nogal interessant, God koning. Wat dan in hierdie vergelijking van ons Lucifer voorstel. En die naam van zijn vrouw Naomi, wat betekent lieflijke. En die naam van zijn twee seuns Machlon, wat ziek betekent. En Giljon, perfect, voltooid. Efratite uit die Bethlehem Juda, en hulle het gekom in die veld van Moab en daar geblei. Name betekent baie in die Bijbel. Bethlehem betekent Beth is brood, nee, Beth is huis, en Lechem is brood.
So Bethlehem beteken huis van die brood. Dit is hoekom die brood van die ewige lewe in Bethlehem gebore moes word. Want dit is so deur Vader so verorden, dat hy as die levende brood in Bethlehem gebore is, alhoewel hulle in Nazaret geblei het, het hy die hele ding so bewil, dat hulle daar in die grot moes oornag, en daar is Yeshua gebore. Want daar staan in die skrif, in Bethlehem, Efrata, klein is jy, maar uit jou sal iemand uitgaan, nee? Onthou julle die vers, ken hom nou nie heeltemal nie, maar dit is een verwysing na die Messias. So hulle kom uit daar die suiwer gebied, en in hierdie gelykenis is Elimelech stel dan Lucifer voor, sy vrou Naomi die lieflike, die gees wat in hom was, wat eintlik die wysheidsgees deur Lucifer was wat gewerk het, en die twee seuns, die een se naam is Mahlon wat siek beteken, en die ander een Giljon, perfek en voltooi. Nou die twee seuns stel nou die twee groepe wat gerebelleer het in die ryk van Lucifer voor, nee, die twee groepe wat daar was, en een groep het gerebelleer, die Mahlon groep, die siek groep, het achter Lucifer aangegaan, maar die ander, Giljon groep, het achter die waarheid aangegaan, of by die wysheid geblei, en hulle het die waarheid ontvang, en so het jy dan waarheid en leen gees in daar die ryk gehad, voorgestel deur hierdie manne. En Elimelech vers 3, die man van Naomi het gesterwe, maar sy met haar twee seuns het oorgebly. En hier sterf Lucifer in die gees. Hy gaan dood, want hy het gerebelleer, hy gaan teen Vader, hy verhef homself, en hy sê, ek is God self. Kan julle dit so raak sien? Dan sterf hy mos geestelik. Die oomblik as jy rebelleer teen die liefde, dan sterf jy. En hulle het vir hulle vroue uit Moab geneem. Die een, naam van die een was Orpa, en die naam van die ander, Rut. En hulle het daaromtrent 10 jaar geblei. Excuse, ek nou net die Rut, het ek beteken vriend, of sekerlik nou vriendin. En hulle het omtrent 10 jaar daar geblei. En toe Mahlon en Giljon al twee sterwe, en die vrou sonder haar twee seuns en haar man oorbly, het sy haar gereed gemaak met haar skoondogters en teruggegaan uit die veld van Moab, want sy het in die veld van Moab gehoor dat Yahweh op sy volk aggegee het deur aan hulle brood te gee. Nou kom ons gaan nou na die vorige vers. Ook sterwe die siek een, want hy rebelleer agter Lucifer sy pa aan, as ons nou so kan sê. Ook sterwe die ander een, Giljon, want hy is vastgevang in 'n ryk wat weggewerp word van Vader se aangesig. Kan julle dit sien? Want die mense, alhoewel die twee derde engele, wat ek julle van verduidelik het voor julle, alhoewel hulle by Vader gebly het, was hulle ook tegnies dood. Want die ryk van Lucifer waarin hulle was, kon nie meer deel, kon nie meer kontak maak met byvoorbeeld daardie sewe ryke van die aartsengele nie, nog minder met die twee van die eerste drie nie. So tegnies was hulle almal dood, terwyl binne in hierdie ryk baie, baie goeie wesens was, wesens wat Vader baie lief gehad het, maar hy kon hulle nie inbring nie, en ek het dit vorige keer vir julle verduidelik, hoekom nie? Want hulle het kennis van die leen bekom, hulle het dit nie gedoen nie, hulle het kennis bekom, net soos wat ons hier in die bestuur oor die afgelope 12 jaar ontsettende kennis bekom het van wat die mens in staat is om in boosheid uit te rig. Is ek reg? Ons het dit nie geweet nie, ek het nie geweet van sulke goed toe ek, voor ek begin het met hierdie volk. En so het ons hierdie kennis bekom, maar ons het staande geblei. Maar nou het ons iets bekom wat nie in daardie ryke vertel mag word nie. Dit mag nie daar ingebring word nie. Want dan kontamineer hierdie kennis van die leen of die boom van die kennis van goed en kwaad. Want hulle het nou van daardie boom geëet. Alhoewel hulle by die boom van die ewige lewe in die goddelike gees gebly het. Maak dit sin? Is julle nog by?
Net so 'n bietjie dink, kry die kerkies uit. Hierdie is 'n wonderlike verhaal wat vir jou alles baie duidelik maak. So, nou sit ons met miljoene, der miljoene, biljoene, miljarde, ons kan nie tel nie, hoeveel wesens in daardie ryk van Lucifer was, wat deur hom geskape is nie. Want al die aartsengele het toe ontsaglike groot groepe mense onder hulle, eintlik engele onder hulle, geesteswesens. En hierdie wesens kom uit die hoof van daai engelgroep uit. Hy bring hulle voor, maar met die krag van Vader in hom. En nou sit ons met hierdie ding, en nou kom ons lees verder, en sy kom agter dat Yahweh gaan brood gee in die besuiwer gebied, en sy is nou in die besoedelde gebied, want Moab was 'n gebied waar net heidene was, so sy was maar tussen die heidene, net soos ons nou gesê het in die gevallery. Vers 7, so het sy dan haar woonplek verlaat en haar twee skoondogters saam met haar. Maar toe hulle op die pad was om na die aarde van Juda terug te gaan, sê Naomi aan haar twee skoondogters, gaan heen, draai om, elkeen na die huis van haar moeder, mag Yahweh aan julle medelee betoon, soos julle aan die dode en aan my bewys het. En so sien ons dan die poging wat die moedergees aanwend, om hierdie twee geeste, want dit is nou die gees wat oorgebly het, een in die gevallenis en ander in die wat nie geval het nie, of wat nie gerebelleer het nie, soos die rebelle en die nie rebelle, dis die twee dogters. En nou gee sy vir hulle die vrye wilskeuse. Gaan na jou moeder toe. Gaan na die moedergees wat jy wil hê. Want hulle is al twee gebore in Moab. En in Moab is nou die gebied waar Lucifer geheers het, en daar is nou 'n moeder in Lucifer, wat genoem word Satana, 'n bose, besoedelde, valse, leenagtige gees, wat die hele orde van die skepping omverwerp, oor miljoene, biljoene jare. En nou sê hierdie geesmoeder, wie vader se gees is, die vroulike pool van Yahweh, want hy is positief, negatief, manlik en vroulik in een. Onthou, al hierdie dinge gebeur nou in die geesteswêreld, wat vir ons moeilik is om te verstaan, want ons is nie geeste nie, ons is mense, ons is beperk, die kop hier is nie so lekker wyd om al hierdie goed te verstaan. Maar luister nou maar na die story en dan gaan jy dit verstaan, op 'n vlak wat vir jou genoeg kennis gaan gee om die res van die Bybel ook so te verstaan. Maar Yahweh gee dat julle 'n rusplek vind, vers 9, elkeen in die huis van haar man, en sy het hulle gesoen, maar hulle het hulle stem verhef en geween. En dan haar gesê, nee, ons wil saam met u teruggaan na u volk. Maar Naomi sê, weer eens gee sy hulle die wilskeuse, draai om my dogters, waarom sou julle met my saamgaan? Het ek nog seuns in my liggaam, dat hulle julle mans kan word? Draai om my dogters, gaan heen, want ek is te oud om 'n man te hê. Al sou ek sê, ek het hoop, en nog vannag aan 'n man mag behoort, en ook seuns baar. Sou julle in die geval kan wag totdat hulle groot geword het? Sou julle in die geval julleself opsluit om nie aan 'n man te behoort nie? Ag nee, my dogters, want dit is vir my baie bitterder as vir julle dat die hand van Yahweh teen my uitgestrek is. Hier is nou maar 'n geval wat jy sien nou so lees die ma, dis wat sy hier beredeneer en vir haar dogters vertel, is redelik logies. Maar die kern wat uit hierdie paar verse kom, is dat hulle 'n man moet hê. Sien julle dit? Dit gaan hier oor 'n man. Die twee dogters moet nou 'n man kry. Jy sien, omdat die gees vroulik is, en die gees nou gevangene in hierdie gevalle ryk is, die een gees het 'n man. Die besoedelingsgees se man is Lucifer. Satan, hy het nou Satan geword, dit is die naam wat Vader toe vir hom gegee het, omdat hy geval het, want Lucifer beteken om lig te versprei, die verligtende een, hy is dit nie meer nie. Dis hoekom al die bose sataniese drek op die aarde, noem hulle almal Luciferiane, dit is van Lucifer, en hulle dink hulle het lig, dis hoekom hulle alsiende oog wat altyd wat jy sien op al die embleme, dit gaan oor lig, Illuminati,
wat die wereld beheer, beteken ook om licht te gee. Maar hulle gee nie licht nie, hulle gee duisternis. Want hulle is in hierdie gees wat een is met Lucifer. Die ander gees, so sê nou die een het een man, maar die ander het nie een man nie. Sy wil niks met Lucifer te doen hê nie, en soos wat Lucifer boser en boser word, kom hulle meer in die waarheid. Hulle kry wel insig vanaf die wysheid, maar die wysheid kan nie inkom en direct met hulle werk nie. En so sit ons dan nou eindelijk met die wederweer. En dis precies wat hierdie twee dogters is. Die ene wederweer, omdat sy achter hierdie man wat in elk geval dood is, sy is weg, sy is gone. Die gees van Satana. Of sy ooit sal terugkom, weet ons. Maar die gees wat in die waarheid geblei het en die miljarde kinders, die twee derdes gevoed het, sy is 'n wederweer. En kom ons gaan aan. Toe verhef hulle hulle stem, vers 14, en ween weer. Dis 'n treurige situasie, en Orpa het haar skoonmoeder gesoen, maar Rut het haar aangehang. Daarop sê sy, kyk, jou skoonsister het omgedraai na haar volk, na haar gode toe, draai om agter jou skoonsister aan. So hier word die keuse gegee, jy weet dat waarheid is 'n keuse. Wysheid is nie 'n keuse nie, wysheid kry jy, omdat jy sekere goed doen wat die skrif duidelik is wat jy moet doen om wysheid te ontvang. Maar waarheid is 'n keuse. Waarheid sê dat jy ken die leuen, jy weet is verkeerd en jy besluit om in die waarheid te bly. Jy weet steel is verkeerd en wanneer jy in die versoeking kom, is dit 'n besluit wat jy moet maak, steel ek of steel ek nie. En dit is wat nou hier plaasvind. Hierdie skoonsister gaan na haar volk, na die derde rebelle toe, en hulle gode wat eintlik Lucifer en al die gevalle engele is, en al die boosheid wat hulle aanvang. En Orpa bly agter. Almal nog by? Okay. Maar Rut het die moeder aangehang, die waarheid het by die wysheid gebly. Maar Rut sê, moet nie by my aandring dat ek jy moet verlaat om agter jy om te draai nie. Wat Rut eindelijk sê is, moet nie dat jy vir my sê ek moet die waarheid los en ek moet weggaan van die wysheid nie. Want waar jy gaan, sal ek gaan. Waar jy vertoef, sal ek vertoef. Jy volk is my volk en jy Elohei of jy God is my God. Elohei is die enkelvoud van Elohim. Waar jy sterwe, sal ek sterwe, en daar begrawe word. Mag Jahwe so aan my doen, en so daaraan toe doen. Net die dood sal scheiding maak tussen my en u. Toe sy sien dat sy vast besluit het om met haar saam te gaan, dis Naomi, die gees van wysheid, het sy opgehou om met haar te spreek. So die trooster gees wat binnen in die twee derde nie rebelle was, maar wat geval het, was geweldig beproef. Daar was vir haar genoeg keuses gegee om Lucifer terug aan te haal, maar sy wou nie. En sy het dus trou geblei en sy sê, waar jy gaan, sal ek gaan, in die gees. En dit is na die liefde toe, dit is terug na die vaderhuis toe. Terug na Jahwe Vader, die enige God. Nou kan julle al begin agterkom, dat daar nou iets moes plaasvind, om hierdie vrou uit te kry. Want sy kan nie daar uitkom. Sy is vastgevang. Iewers moet hierdie mense wat die waarheid nou leer ken het, deurdat leuen ontstaan het, moet nou op een of ander plek geakkommodeer word, terug in die koninkryk, terug in die vaderhuis. En dit is eintlik waar die koninkryk van die hemele na die aarde toegekom het, in die vorm van Yeshua. En die koninkryk van die hemele nou in ons tyd neerdaal as die nuwe Jerusalem. Die Jerusalem, die hemelse Jerusalem bestaan, daar is miljarde wesens daar binnen. Maar die Jerusalem is in die hemelse sweer,
kom ons noem dit vijfde dimensie en hoër, terwijl ons in die derde dimensie vastgevang is, en Lucifer en zijn gevallen engelen en duivels en demonen en bose geesten is in die vierde dimensie vastgevang. Dit is hoekom mense wat in dwelms is, kan uit die derde dimensie beweeg. Hulle gaan op een trip, sê hulle, maar hulle kan net tot in die vierde dimensie gaan, waar al die duivelse geesten is. Natuurlijk sal die duivelse geesten hulle voordoen as engelen van die licht, en die eerste trips wat mense vat, soos ek nou maar hoor, ek het nog nooit dwelms gebruik nie, sê, dit is so aangenaam, so lekker, dit is, jy gaan op so'n wonderlijke trip. Maar hoe meer jy met die goed te doen het, hoe meer openbaar hierdie wesens hulle ware aard, kleur en karakter van duivels en demone. En hulle is daar vastgevang. En jy en ek se toets is om voorbij die vierde dimensie naar die vijfde en hoër dimensies te gaan. En dit is hoekom die koninkryk, die nieuwe Jerusalem, nou naar die aarde toe kom. En dit is die geest van waarheid, die trooster. Dit is die rit wat kom om ons uit te lei uit hierdie gevalle toestand van die vlees, van die derde dimensie, van die materie. En jy en ek het die keuse, nog steeds altyd die keuse, kies ons vir Orpa of kies ons vir rit. Ons sal nou in die volgende lesingie sal het nou nog duideliker word wat ek nou vir julle gegee het. Kou dit maar een bietjie, lees dit gereeld. Kijk daarna, vraag vir Vader in jou hart. Kan ek julle een ding sê, as jy die Vader vir waarheid vra, kom ons sê, jy sit nou daar, jy is vastgevang in jou kerk, jy is nog nie, met hierdie goed wat jy nou hoor, is vir jou heeltemal vreemd. Gaan in jou hart en vraag vir waarheid. Moet nie vraag vir iets anders nie, vraag net vir waarheid. En nog nooit sal die Vader vir jou een slang gee as jy een vis vra, of een klip gee as jy een brood vra. En die brood in hierdie geval is die levende woord van Yahshua. As jy hulp nodig het, vra, ons is hier, ons kan enige tyd, kan ons gaan sit in hierdie goed met jou weer deurwerk. Want het is so oneindig belangrijk, dat jy weet wie jou in hierdie tyd gaan lei na die Messias toe, na die bruidegom toe, wie vir jou gaan aantrek, en wie jou wedergeboorte, wie sal optree as vroedvrou? Want die geboorte kan nie plaasvind sonder die vroedvrou nie, net so min kan die aantrek vir die bruilof, praat nou alles geestelik, plaasvind sonder die moeder nie. So, dink daaraan en dan praat maar, en dan het ek weer jou prentjie daar gesit, wat vir my so hartseer was, en dit is eintlik wat in daardie ryk gebeur het, en is prachtig uitgebeeld, dat die een terug gestrompel het, kon nie uitkom nie. En as ek partyke na hierdie vrouens kyk, en vir al die rechterkantste een wat so wegstrompel, dan sien ek die mense hier op hierdie plaas. Ek sien my volk. Ek sien dat hulle nie uit die leen en die dwaling kan uitkom nie. Dat het hulle so vastgevang het, die dinge van die wereld, dat hulle allerhande krikke soek, maar dit help nie. Want die kruk is nie Yahshua self nie, die ewige liefde wat vir ons alles vrygekoop het. Ek sien hier die mense wat die dwelms nie kan los nie. Die mense wat so onvergevingsgesind is op hierdie plaas, wat so skinner op hierdie plaas, wat so met mekaar beklei oor onbenullighede. Dit is daar die gees wat jy nie kan los nie. En ek weet daar is oorsake. Ek weet dat vrouens wat hier kom met geweldige, lelike dinge in hulle lewe moes ervaar. Maar op een of ander stadium moet jy die verlede goodbye sê. Op een of ander stadium moet jy jouself sê, maar is ek besig om 'n beter verlede vir my te beplan? Weet julle hoe dwaas klink dit? Ek is nou besig om 'n beter verlede te maak. Dit is dwaas. Jy moet 'n beter toekoms vir jouself maak. En om 'n beter toekoms te kry, moet jy die bagasie wat in jou is, moet jy afgooi. Gee dit vir die een wat al die bagasie wil vat, dis Yahshua self. Gee daai haat wat jy het vir die familielid wat jou verkrag het in jou huis, toe jy 'n dogtertjie was. Gee daar die verskriklike lyding wat jy moes deurgaan vir hom. Sê hy moet dit vat, vra hom dat jy dit moet vergeet, en hy doen dit. Mense, ek kan julle sê, as jy Vader vra om goed te vergeet wat erg was in jou lewe, jy dink nie eens meer daaraan nie,
Partykeer as iemand nou daaroor praat, dan skielik sê, jees, maar hier denk ek nou vir 10 jaar nog nooit aan gedink nie. Laat het net wegkom, maak dit dood in jouself, want dis hoekom jy krikke nodig het, want jy dra hierdie verskriklike las saam, jou twee beentjies kan het nie dra nie. En Yahshua wil nie hê dat jy dit moet dra nie, hy sê, gee dit vir my. En dit is hoekom ons nie kan ophou skinder nie, nie kan ophou haat nie, nie kan ophou altyd negatief wees nie. Want ons dra hierdie goed saam. Want saam met hierdie las kom natuurlik demoniese werke, bose geeste, duivels, wat dan ook manifesteer in allerhande siektes. Wat ons sien op hierdie plaas. Mense, kanker is een siekte van onvergevingsgesindheid, het julle het geweet. Bloedsiektes is een teebeeld van die siel wat nie lekker is nie, want die siel is in die bloed. En so kan ons na alle siektes gaan kyk. Dit het een oorsaak in die geestesweer. En daar is net een geneesheer. En dit is hy wat aan die kruis die vloek uit vir jou en my gesterf. Daar is nie een ander dokter nie. Ons hardloop allemaal na die ander dokters toe. Ons is so dwaas. Dit is net daar die dokter. Nou ja, ons sal in die volgende lesing sien hoe sy by die dokter uitkom. Rit, dankie.